Van de soms laat, de soms daar. In zonnezoek kan ons gaan stories. Waarom leven en die tijden hoe geboren zand? Die helden zie die grote stad. Die landschap wat door generaties vertaalt. Die harten wat de rutte met die golven valt. Ons land ontstaan. Welkom bij Klets Kompas en ons onderhoud vandaag aan Denver Kusting gesels met rechter Dave Smuts. Sy splinter 'n nuwe boek, Death, Detention and Disappearance. Hy boek word vanaand in Windhoek bekendgestel. En ons gaan eerst natuurlijk soos gewoonlik na die koerante kyk en bly ingeskakel dan ook vir ons rugby vraag van vandag. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Ons gesels nuus en by my is Françoise Steynberg. Welkom Françoise. Dankie Dani, goeiemôre kykers. Nou ja, hier is die bal vir die wêreldbeker in Japan. Ons vraag vir oggend is, jy moet vir ons die naam gee van die hoofborg, nie net van die Welwitschas nie, maar ook die nationale rugbyspan. Geef ons die naam van die hoofborg van die Welwitschas en die nationale rugbyspan. En Françoise, kom ons kyk na die voorblad van die Republikein. Ons gaan nie in die diepte ingaan nie, weer 'n tragiese ongeluk, 6 mense wat gister gesterf het. Nadat 16 die na vorige 6 dae gesterf het. Ja, so verskriklik in die daai, maar saities al gister, eintlik al die afgelope week en selfs langer in die kollig. En ja. Namibia was saam met Tanzanië byvoorbeeld gister nie baie gelukkig nie. Ja, al die SADC lande is nie gelukkig nie. Hierdie julle die groot naam is die konvensie vir die handel in bedreigde spesies wat fauna en flora insluit. Dit was in Genève in Switserland. Basies was dit die Suider-Afrikaanse lande teen die res van Afrika vir die voorstelle wat ons ingedien het. Ons het regtig bloedneus gekry. Geen van ons voorstelle is goedgekeur nie en nou word daar gedreig dat die SADC lande aan CITES onttrek. Want die Suid-Afrikaanse lande se bewaring is gebaseer op omgewingsgemeenskapsbewaring. Die gemeenskappe moet voordeel trek. So die handel in die voordes afskep, die wit renosters, so hulle is ongelukkig daaroor. Oor die feit dat die SADC lande voel die lande wat stem of 'n spesie op of afgradeer word op 'n CITES lys, het nie eers daai spesies in 'n land meer nie. So wie is hulle om vir ons voor te skryf? So meneer Bohamba Shifeta, ons omgewingsminister het gesê, julle is regtig vermetel. So ons gaan nou maar sien wat gebeur nou hierna. SADC lande gaan 'n vergadering hou en dan wel besluit of daaraan CITES onttrek gaan word of nie. Minister Shifeta wat daar die aantuiging gemaak het, laat ander wêreldrande lande stem gebaseer op 'n sekere politiek en ideologie, ja, wat nie werklik bewaring en emosie, wat nie bewaring ondersteun nie. Sê vir ons wat jy ook dink hieroor. Nou, een argument is, ek dink ons het meer as 100 miljoen se ivoor byvoorbeeld wat nou gestoor word, wat ons wil verkoop. En die argument van die regering is, maar ons kan hierdie geld gebruik vir verdere omgewingsbewaringsdoeleindes, maar daar is mense wat maar 'n bietjie pessimisties is oor hoe die regering sy geld bestuur. Ja, so, ja. Ek meen, maar is daar, so die geld behoort dan nie nou op ander doeleindes besteed te word? Ja, die ander argument is, as dit gewettig word, die handel in die voor, gaan dit nie stropery aanmoedig nie.
Die vraag is ook, hoeveel tanden het Saïties nog? Bijvoorbeeld geblikte leeuwjag, wat een verschrikkelijke groot probleem in Zuid-Afrika is. Die uitvoer van leeuwbenen. Dit is een verschrikkelijke groot kwestie. Dit is op Saïties niet eers aangeraakt nie. Togo en Niger het een voorstel gemaakt en sê, jylle moet dit onderzoek. So, ja, daar is baie vraag. Saïties gaan nou eerst weer oor 3 jaar vergader. Maar ja, ons, die groot ding is nou, gaan hulle my by aan Saïties onttrek of nie? Nou, jy kan ook lees daar, wat is die kommentaar van die plaaslike wit renoster manne, en dan op die Sanse voorblad, is bly by die omgewing, een berigie daar oor stroopers, wat na bewering na Mabeers, wat in Botswana doodgeskiet is. Dit is na bewering na Mabeers, die identiteit van die twee vermeende stroopers is nog nie vastgestel nie, omdat dit in Botswana gebeur het, so ons overhede in die Zambesi streek, ons polisiehoof Karel Tron, hy sê hy weet van die voorval, maar hy kan nie bevestig, dit is wel Namibiërs nie. Wel, die twee stroopers het renoster geskiet, gekwees, hulle het hom gevolg, Botswana se weermag het hulle gevang, en soos Botswana se ongeskrewe beleid daarvoor die voet doodgeskiet. Wat wel interessant is dat in 2016 was daar een berig. Daar is al 30 Namibiese stroopers in Botswana doodgeskiet, of vermeende stroopers, en 22 Zimbabweers. So, ja. Die oorgrensgebied is Een brandpunt. Is een brandpunt in terme van stroperij. Ons kyk gauw na die Algemene Zeitungse voorblad van vandag. Hulle focus op die jongste economische vooruitzichte en die recessie wat nog dieper gaan snij en langer gaan duur as wat sekere optimiste voorspelle. Die Market Watch kyk ook in besonderhede, is in al drie Namibia Media Holdingse dagblaaie, na hierdie vooruitzichte. Nou ja, Françoise, dit was lekker om met jou te gesels. Voor ons by die onderhoud van vandag kom, speel ons weer vir jou lusmakerkie vir die Wêreldbeker in Japan.
Rechter Dave Smuts, wat tans dien op die bank in die Hooggeregshof, stel vanavond sy boek bekend en hy keer vandaag bij ons in het atelier om te gesels oor sy loopbaan en ook oor die boekbekendstelling. Goedemorgen Rechter Smuts en baie welkom bij Kletskompas. Goedemorgen, dankie. Vertel vir ons alsjeblieft, wie is Rechter Dave Smuts? Well, ek het in my hoërskoolloopbaan is my pa na Windhoek toe verhuis. En ons het hier naartoe vertrek en sedertdien is Windhoek my permanente tuiste. So dit is oor die 45 jaar. En daarna het ek Stellenbosch toe gegaan hier vandaan om BA regte te doen en daarna LLB graad. En my en ek het ingeskrewe klerk in Windhoek by firma Lorenz & Boun. Ek het daar aangesluit, onmiddellik daarna, en nadat ek my klerkskap klaargemaak het, en toegelaat is as prokureur, het ek verder studeer by Harvard Law School, waar ek een LLM verwerf het. En ek het daar gepraktiseer vir 'n aantal jare, en dis eintlik waar oor die boek gaan, daai jare se praktyk, en ook toe ek in 1988 die Legal Assistance Center gestig het, en as een advokaat, en paar jaar daar gewerk, daarna by die balie, as een advokaat, vir nog so 20 jaar, en 8,5 jaar terug is ek by die Hoërhof aangestel, en dit is nou 4,5 jaar terug dat ek nou by die Hooggeregshof aangestel is, en ek, dit is waar ek tans werk. Voor ons by die boek uitkom het vanaand bekend gestel sal word, wat is die hoogtepunt van die loopbaan tot dusver vir u? Ek is besonder bevoorreg om baie interessante sake te kon gedoen het oor die jare, en vooral in die 80e jare. Ek dink dit was eintlik my hoogtepunt, dit was die sake wat ek daar gedoen het. En ek dink een van die eerstes was vir my die hoogtepunt, die saak waar ons in aansoek gebring het om die mense wat op Mareensel vir jare, meer as 6 jaar, sonder verhoor aangehou was, om aansoek te doen vir hulle vrylating. En dit was 'n besondere, interessante en moeilike saak, en die saak het vir my baie geleer. En ek dink dit was ook 'n belangrike saak vir die land in die opsig dat tot daai stadium was daai mense in geheim aangehou ook. Hulle is toe bekend gestel en baie belangrike regsbeginsels is daar was debatvoering oor daai beginsels in die hof en dit was vir my baie belangrike saak en ek dink dit bly vir my die belangrikste en ek het besonder bevoorreg gehad om saam met twee van die top advokaat in die wereld te kon gewerk het daai tyd. Dit was advokaat en Sir Sidney Kentridge en Arthur Chaskelson. Samen in die saak het ek vir hulle beopdrag en dit was absoluut 'n wonderlike voorreg. En dat was verskeie daarna. Ek dink ook toe ek vir die vrylating van die politieke gevangenes in die loop van resolutie 435, die vryheidsplan, toe moes ek daar optree om te argumenteer dat hulle moet vrygelaat word. Dit was ook vir my 'n besondere groot voorreg. En, maar ek is ook bevoorreg in die opsig dat al my jare is vir my, daar is baie hoogtepunte. Daarna as advokaat interessante sake geargumenteer voor die Hooggeregshof en nou om op die bank te kon dien, is ook vir my een hoogtepunt. So, dat is baie hoogtepunte. En ek kan net baie bly wees, dat die loopbaan so interessant was en bly. Hoewel ek hoor wat u sê, dat dit 'n groot voorreg tot dusver was, en dat daar verskeie hoogtepunte ook was en steeds is, kon het nie altyd makkelijk gewees het nie, om die type werk te doen wat u gedoen het en steeds doen? In die 80e jare vooral was dit ontsettend moeilik.
Die rechtsstelsel was absoluut teen jou. Hmm. Daar was rechtevaar onderdrukkende wetgeving wat teen jou kliënte toegepas was. En hulle, jy weet, dat was aanhouding sonder verhoor. Daar was baie wye vrywaringsbepalings. In alle woorde, as die veiligheidsmagte goed is doen, was daar certificate uitgereik wat ons toegang tot die hoeve beperk het. En so dit was moeilik in een rechts, uit een rechtsoogpunt. Maar het was ook baie moeilik in ander oog, uit ander oogpunte ook. Jy weet, jou kliënte is gewiktimiseer, hulle is geïntimideer, hulle het ook vir ons geïntimideer, en dit het moeilik gemaak. Hmm. Maar daardie uitdagings, ek dink, het net vir my verder aangespoor om te sorg dat ek die beste tot my vermoë doen om my kliënte te dien in daardie moeilike omstandighede waar dit so belangrik was dat 'n mens 'n beroep kan doen op die regstelsel, op die rule of law eintlik. Hmm. Om dit was vir my baie belangrik om dit te kon doen. Hmm. Want ek het nie net besef dat het belangrik was in daai omstandighede om vir daai kliënte te dien, maar ook daarna was het vir my baie belangrik om die menseregte type kultuur te probeer ontwikkel. Al was dit in sulke moeilike omstandighede. En ek dink dat het ook gehelp. Later toe ons die debatvoering gehad oor die grondwet en wat daarin moet staan, en daar was so baie ooreenstemming oor die feit dat menseregte moet beskerm word in 'n onafhanklike Namibia. En ek dink dit was vir my baie belangrik om deel te hê in daardie proses van debatvoering. Van die ervarings is vervat in Death, Detention and Disappearance. Ja. Hoe die idee vir hierdie boek ontstaan? Paar van my collega's en ook vorige kliënte het vir my aangemoedig om daaroor te skryf. Hulle het gevoel dat het is belangrik vir die geskiedenis van hierdie land, dat daardie gebeure moet in 'n boek vervat word, dat ons moet uit daai geskiedenis leer. En ek dink dit is ook baie belangrik vir die mense wat betrokke was, want het gaan oor sake waar ek betrokke was, en dit gaan oor die kliënte en die mense wat opgestaan het, teen 'n stelsel wat so onbillik, om dit baie mak te stel, om daar teen te staan. En ek dink, in die erkenning van hulle bydraes, is het ook belangrik dat dit ook nou in die boek gevat word, geboekstaaf word. Ja. So dit is vir my belangrik in al die opsigte. En ek was aangemoedig en toe het ek dit later gedoen. Mm. En vanaand stel u die boek bekend? Ja, die boek word vanaand bekendgestel. Hy het so pas van die uitgevers ontvang en hy word vanaand bekendgestel en sal nou vanaf beskikbaar wees. Voor ons u laat gaan, is 'n groot dag vir u. Enige laaste woordjie asseblief? Ja, ek dink wat vir my baie belangrik was, en soos ek voorheen ook gesê in 'n ander context, was dit ook vir my 'n besondere voorreg om vir daardie kliënte te verteenwoordig. Ek het baie uit daaruit geleer, maar ek dink nou terug aan daai jare en dit was vir my 'n besondere voorreg om hulle te kon dien en daai sake te kon voer. En ek hoop mense sal dit interessant vind, want dit gaan eintlik oor 'n deel van ons landse geskiedenis, daai sake en die omstandighede waarin mense geleef het en die omstandighede van ons regstelsel in daai jare en wat aangegaan in die regstelsel. Ek dink is en kan van breë belang wees vir mense.
Baie dankie dat jy vandag by ons aangesluit het. Baie dankie vir die belangrike stuk werk en sterkte vir vanavond. Baie dankie. Ja. Dit was rechter Dave Smuts wat kom praat het oor sy boek wat in hand bekend gestel word. Natuurlijk Death, Detention and Disappearance, een baie belangrike stuk werk. Kry die boek en lees daar oor. Groetnis. Ons land, ons taal. Dankie. Want is ons land.